Weereens goeie môre. As jy nou eers ingeskakel het, dankie dat jy ingeskakel het. Vandag het ek 'n baie belangrike boodskap. En ehm um, hierdie boodskap is gebaseer op die Saligspreking, op die sewende Saligspreking. En nie waar ons vandag gaan praat is, is oor hoe om in vrede met enige iemand te lewe. Hoe om in vrede met enige iemand? Ja, dis reg. Selfs jou grootste vyand, selfs die een wat regtig aaklig is met jou en sy mes in het in vir jou of dalk andersom, iemand vir wie jy kwaad is, hoe om in vrede met enige iemand saam te leef? Kom ons bid net saam. Here, baie dankie. Dankie dat ons deel kan wees van u koninkryk en Here, waarheen ons lewens werk hierdie Heilige Gees kom bid ek. Here, dat selfs met hierdie onderwerp Wanneer ons kom oor vrede, wat eintlik 'n baie moeilike onderwerp is vir ons, iets wat ons almal aan moet werk, kom vra ek dat u deur die gees in ons harte sal werk om werklikwaar vredemakers te word. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is besig met ons reeks oor saligsprekinge en julle sal onthou ons sê dit elke week vir mekaar, maar toe Jesus sy eerste vollengte preek preek het, het hy begin hiermee. Hy het begin met geseënd. Nou ek wil dit graag opsom. Hy het gesê eerstens geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Hy het gesê geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Toe het ons gekyk na geseënd is die wat sagmoedig is, want Hulle sal die nuwe aarde beërwe. Dit as hy kyk na geseentes die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. En dit as hy kyk na geseentes die wat barmhartig was. Is, ek dink Rian het hom gedoen, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Dit het ons gesê geseentes die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. En vandag kom ons by geseentes die vredemakers, want hulle sal en nou moet ek eers weer die vers lees. Geseentes <gazien> is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. En dan volgende week kom ons by die laaste eene wat sê geseend is die wat vervolg word vir wat f vir die wat reg doen want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Maar dis volgende weeksin. So hierdie is agt sleutels wat Jesus gee, agt sleutels wat vir ons help om 'n geseënde lewe te leef. Jesus is eintlik besig om hierdie reeks te doen om sy disippels te leer om te sê hoe hierdie is hoe 'n geseënde lewe lyk. En ek dink die ding wat ons huis toe moet vat en dit wat ons elke week herhaal, 'n Macarius lewe is 'n lewe wat deur God geseën word. En En dis die ding wat ek en jy moet vasmaak in ons harte. God wil jou seën. Maak dit vas in jou hart. Daar waar jy nou sit. Maak nie saak wat jy dink tot dusver nie. Maak hierdie ding vas in jou hart. God wil jou seën. Macarius beteken om op 'n bonatuurlike manier bevoordeel te word. En vandag kom ons by Mattheus 5 vers 9 wat sê: Geseend is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. So, hier kom ons na nou by ons onderwerp. Hoe kan ek in vrede leef met enigiemand. Hoe kan ek dit regkry om in vrede te leef met enigiemand? Nou kom ek sien net hier soort vrede maak, want ek dink mense het 'n wanpersepsie. Mense dink vredemakers is mense wat konflik vermy. En, en dit is nie wat 'n vredemaker is nie. 'n Vredemaker is nie iemand wat konflik probeer vermy en wegharde van konflik en dit nooit probeer hanteer nie. Dis heeltemal wat hy. Die... Nou die teenoorgestelde is wat 'n vredemaker is ook nie iemand wat a, a, wat boksandskoene het en die hele tyd risie soek en 'n bekleiery soek nie. Ek ken mense wat hulle die hele tyd hulle boksandskoene aanry dan as jy want se slide kan op sit daar. Hulle het die hele tyd hulle boksangskoene analise reg om te beklei. Hulle is gereed om 'n bekleiery op te sit en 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 dis nie reg voor die Here nie. Iemand wat 'n vrede-maker is, wys dat hy nie die gees van God in hom het nie. Maar die ander kant ook is iemand wat soos 'n volstreis met sy kop in die grond die hele tyd staan, dis dis nie 'n vredemaaker nie. Dis iemand wat nie konflik vermy nie. En ek wil vandag 'n bietjie daai ding uithaal en uit mekaar uithaal om te kyk hoe like lyk 'n vredemaaker? Hoe like lyk iemand wat 'n vredemaaker is? Nou kom ons kyk net weer in ons temavers. Matteus 5 vers 9 sê geseën is die vredemakers en hoor nou mooi want hulle sal kinders van God genoem word. En dis 'n belangrike stelling om te verstaan dat dat wanneer ek 'n vredemaker word, dan sien mense Jesus in my. Wanneer ek 'n vredemaker word en ek kan maak vrede waar ek kan en waar dit in my waar dit in my posisies om mee te doen, dan kom mense agter daar's iets anderse my. Want onthou, om, om 'n vredemaker te wees beteken om afstand te doen van jouself. Beteken om nie altyd te sê, luister, ek is nou kwaad en reg moet nou geskiet jy aan my en dinge moet nou reggemaak word vir my want ek en ek en ek wanneer dis nie dis nie natuurlik, dis nie vleesliker, dis hoe die wêreld dit doen. Maar wanneer ek en jy vredemakers is, dan is ons bereid om in die kortste ent te trek ter wille van die koninkryk. En dis hoekom mense sal sien jy's 'n kind van die Here wanneer jy 'n vredemaker word. Nou kom ons kyk gou-gou vinnig na vier areas waarin ons vredemakers word nie eers die een is tussen ons en God. Natuurlik, die Here ry eers uit en hy wil vrede maak met ons en ons gaan dan oor praat oor die kruis van die Here, maar dis tog iets wat ek ook uitreik. Ek steek my hand uit na die Here. Ek roep na die Here. Ek soek na die Here. So dis die eerste area waar ons vrede maak. Is tussen my en God. Die tweede area waar ons vrede maak is tussen ons en ander. Ek maak vrede met mense om my. Ek maak seker dat ek in vrede leef met almal waar ek kan. Die derde area waar ons moet is tussen ander en God. Elke keer wanneer jy mense vertel van Jesus, elke keer wanneer jy verhoudenskap minie uitdeel. Elke keer wanneer ons die Engel seën is binnekort geleer. Elke keer wanneer jy 'n poging aanwend om mense te vertel van Jesus. Elke keer wanneer jy vir mense bid, dan moet jy verstaan, jy sit 'n poging, jy wend 'n poging aan om vrede tussen God en mense te bewerk. En dan die vierde area is tussen ander en ander. Wanneer ons sien twee broers beklei, wanneer ons sien soos Moses ook, toe jy sien broers beklei, toe sê nee man, hulle is broers. Hy was 'n vredemaker wat dit betref. Nou met dit in gedagte, kom ons lees Matteus 5 vers 21 tot 24. Matteus 5 vers 21 tot 24. En um, ons lees hiersou en dit sê: "Julle het gehoor dat daar er van die ou tyd af aan die mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. En elkeen wat moord pleeg, is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank." Verder, elkeen wat sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad, en wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. En dan vers 23 en 24 ons temaverse. As jy dis jou gawe na die altaar toe bring en dit jou daarby val dat jou broer iets teen jou he, het, laat staan jou gawe daar by die altaar en gemaak eers vrede met jou broer en kom dan en bring dan jou gawe. Wat 'n besonderse teks. Jesus wat sê, "Hoër jy gaan maak eers reg met jou broer voordat jy na, na die Here toe kom. Gemaak eers reg as jy weet daar's foute. As jy weet iemand het iets teen jou, iets wat 'n broertjie en jou het gemaak, maak dit eers reg en dan kom jy." So Die tema vanoggend is hoe om in vrede met enigiemand te lewe. En ek het 5 dingetjies wat ek vir jou kan gee. 5 stappe, 5 elemente wat as jy dit in jou lewe inwerk, dan gaan jy dit reg kry om in vrede met enigiemand saam te leef. Is jy reggie vir dit? Jou pen en papier. Ek dink die raamwerk is op die internet, nê? Nee, Rian sê raamwerk op die internet. Die raamwerk is op die internet, so jy kan kyk daar. 5 elemente van om vrede te hê met enigiemand. Alraai. Nommer 1. Maak vrede met die Here. Maak vrede met die Here. In Lukas 2 lees ons in Lukas 2 vers 14: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir mense in wie hy gewelbaai het." Nou wat gebeur hier? Dis die Kersverhaal. Dis die engele wat verskyn aan die skaapwagters en hulle sing hierdie lied: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie God gewelbaai het." So hierdie engele praat van Jesus Christus wat gebore is in Bethlehem in 'n stal en ho hoekom ho hoekom is dit belangrik? Want Jesus is dis die, die sleutelpunt van vrede tussen God en mens. Dis wat Jesus kom doen het. Jesus het gekom om vrede, die vyandskap wat daar is tussen God en mens te kom herstel sodat daar 'n brug is tussen ons en God. Sodat wie ook al Jesus Christus aanneem, nie verlore hoef te gaan in hulle sonde nie, maar die ewige lewe kan hê. Jesus is die brug. Jesus is die sleutel. Jesus is die groot vredemaker en dis hoekom as jy 'n vredemaker word, word jy meer soos Jesus wanneer jy wanneer jy seker maak mense leef in vrede, alles in jou vermoë word jy meer soos Jesus en Jesus stel vir ons daai voorbeeld. Nou, hoe hoe maak ek my hoe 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 word ek 'n vredemaker? Hoe maak ek vrede met God? Romeine 5 vers 1 sê die volgende. God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou, daar's die woord vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. So, is twee belangrike dinge wat ek en jy moet verstaan. Die eerste ding, vir my om vrede met God te hê, is om Jesus Christus aan te neem. Want niemand kom by die Vader behalwe deur Jesus Christus in Johannes 14 vers 16. So ek moet Jesus Christus aanneem as my verlosser. Ek moet my ou lewe aflen. Dis die tweede ding. Ek moet my vlees doodmaak. Dit in my lewe wat nie lyk like soos Jesus nie, moet afsterf. Dit wat in my lewe is wat nie eerbring vir die Here nie, moet doodgemaak word. Want ondanks nou, ek behoort nie meer aan myself nie. Ek behoort nou aan die Here Jesus. Ek is nou 'n slaaf. Paulus sê ek is nou 'n slaaf. Die Griekse woord dooulos. Ek is nou uitverkoop. Ek behoort nou aan die Here. Ek het geen seggenskap oor my geen liggaam nie. Ek het geen seggenskap oor wat ek vanhou of nie vanhou vir wie ek lief het vir wie ek nie lief het nie. Ek het geen seggenskap nie. Jesus het nou seggenskap en ek doen wat Jesus van my verwag. Hoor wat sê Markus 8 vers 34. Hy sê dit so mooi. Jesus het toe die menigte mense saam met hom en sy dissiples nadergroep en vir hulle gesê: "As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg." En wat sê Jesus eintlik? Jesus sê soos Dietrich Bonhoeffer gesê het When Christ calls you, he calls you to die. Wat beteken dit? Ek moet vir myself sterf. Niks, my eie agenda sterf daar. Ek moet vrede hê met die Here. So hierdie is my vertrekpunt. Voordat ek vrede kan hê met enige iemand, moet ek hier begin. Ek moet 'n lewendige verhouding hê met Jesus Christus. Ek moet ek moet vir God lewe. Ek moet verstaan, ek moet dis my vertrekpunt. Ek moet vrede hê met die Here, anders sal ek nie vrede kan hê met ander mense nie. Ja, ek sou kan vrede hê, maar dit sal 'n verlieslike vrede hê. Dit sal soos 'n skietstilstand hê. Weet julle, die rede hoekom die egtskeidingssyfer hoe so hoog is, is omdat mense nie vrede het met God nie. Hulle het nie met vrede met God se agenda nie. Hulle het nie vrede met God se wil vir hulle lewe nie. En hier is die beginpunt vir my om te sê, Here, ek is u kind. Ek lê my eie lewe voor u nie en ek lewe vir net vir u. Okay, so dis die eerste een.

Maak reg waar jy kan regmaak. Onthou ons is besig om te praat oor hierdie tema van hoe om in vrede te leef met en enige iemand en 'n belangrike stap is dat ek moet regmaak waar ek reg waar ek reg kan maak. As ek sien ek het nie vrede met mense nie, dis wat Matteus 5:23 tot 24 sê. Ek kan mos sien as mense kwaad is vir my. Ek kan mos sien as mense in 'n stekende verhouding is met my, ek kan dit mos sien. En dan sê Jesus, as jy dis by die, jou gawe by die altaar toe bring en dit jou daarby val jou broer het iets teen jou, laat staan eers jou gawe daar by die altaar en gemaak eers vrede met jou broer en kom dan en bring dan jou gawe. So in hierdie gedeelte maak Jesus 'n geweldige aansprak op my en op jou ge ge gewete om te sê, weet jy wat nê, nee? met God weet jy's lief vir hom. Hy hy weet jy jy wil hom dien. En en jy het Jesus aangeneem en dit is reg. Maar nou nou moet jy weet, die Here het 'n groot premie, 'n groot waarde op jou verhouding met ander mense. Onthou, geseënd is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. Geseënd is die vredemakers. So hier's 'n besige ding tussen my kunskap in God en om met vrede met ander mense te leef, om 'n vredemaker te wees. Daar's 'n baie direkte korrelasie tussen ek wat 'n kind van die Here is en ek wat in vrede leef met ander mense. Nou, so as ek iets verkeerd gedoen het teen iemand, dan verwag die Here van my om dit reg te maak. As ek byvoorbeeld golf gespeel het en ek het my golfbal deur iemand se venster geslaan en sy venster is stukken, ek kan nie daar sê, "Ag, mm, oh, dis nou jammer." Maar jy ek ek is jammer. Ehm um, ek koop ek kom reg en ehm um, jy kry jou venster reggemaak. Dis mos se reg nie. Ek moet mos dit gaan regmaak. So ek moet gaan en ek moet aanbied. Ek sê jou venster vervang. Dit was my skuld geweest. Ek het verkeerd gemaak. Ek moet dit regmaak. Vriende, ek en jy moet hierdie ding verstaan. Jammer is soms nie genoeg nie. Om net jammer te sê is soms, wel, meeste van die kere nie genoeg nie. As ek jou skade laat lê het, dan verwag ek hê vir my om dit om reg te maak. Nie net om jammer te sê nie, maar om reg te maak. Natuurlik, dis binne my vermoë. Ons het dit nou nie gelees in hierdie gedeelte nie, maar na vers 24 praat jy spesifiek daarvan om te sê: "As jou broer jou hofstoos sleep, skik met hom buite die hof. Kom net hom oor een, jy gaan regmaak." voordat jy in die hof kom wat as jy in die hof kom gaan hulle geen genade wys nie met ander woorde wat hy Jesus eintlik sê is jy gaan meer genade ontvang by mense as jy inisiatief neem en sê hoor ek wil graag hierdie ding regmaak asbiet jy net sê hoor ek is jammer ek is jammer vir jou ek hoop jy kom reg dit bring eer eer nie eer aan die Here nie Ek moet gaan skrik. Ek moet gaan sê, luister ek wil graag hierdie ding regmaak. Hoe kan ons dit regmaak? Skip byter die hof. Moenie moenie dat 'n ding in 'n ou se hart groei het hy voel, jy het net jammer gesê en weggestap, weet? Hierdie ou het geen genade vir my gewys nie. En en hier is die gedagte, ek moet regmaak. Nou, vriende, kom ek gee dit gelei. Verhoudings is baie kompleks. Verhoudings is geweldig kompleks. Ge, Somstyds is mense kwaad vir jou en jy weet nie as hulle kwaad vir jou nie. En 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 ek wil jou aanmoedig. Dalk is jy op hierdie stadium kwaad vir iemand, jy voel verontwaardig, jy voel seer gemaak en en moenie aanvaar daai ou weet dit nie. Moenie aanvaar iemand weet, veral al 'n kind van die Here. Moenie aanvaar iemand weet dit nie. Indesdaak nodig om 'n gesprek te gaan hê. Moenie volstreyspies wat jou kop in die grond steek en sê, "Ag, alles gaan net beter word nie." Goed word nie beter van self nie. Die Here verwag van ons om dit reg te maak. Jesus sê nie vir die ou wat by die wat by die altaar kom sê, "Hoerie, as jou offer daar by die altaar is, los jy offer dat hy daar mak word en dan wag jy 'n paar maande dat dit vergeet te raak en dan as dit vergeet is, dan bring jy altaar. die altaar." Die Here sê, "Nee, nee, nee. Sê vir jou broer het iets teen jou, los dit daar, gaan maak dit reg." Dis 'n aktiewe ding wat ek doen. Dis aktief. En en in dit te doen, as jy dit gaan regmaak, as jy iets verkeerd gedoen het en jy gaan maak dit reg, dan kan mense sien daar's iets anders in jou. En dis hoe dit wys dat jy 'n kind van die Here is. Want as jy nie 'n kind van die Here was, het jy net gesê, "Ag man, wat gee ek om? Gaan jy net aan met jou lewe, ek gaan aan met my lewe. Ek het in elk geval jou vriendskap nie so baie hoog geag nie." Maar wanneer kom met die Here, gaan dit ek het 'n hoër premie op verhoudings soos wat Jesus sê. So dis hoe ons vir die mense wys dat Jesus werklik in my is. Ek gaan sê jammer, maar ek gaan maak reg en dis die tweede ding. So nou kom ons by die derde ding. Wees lief vir mense al verstaan jy hulle nie. En en dis 'n moeilike een. So kom ons gaan net eers terug. Maak seker jy het vrede met die Here. Maak seker jy maak reg wat jy kan regmaak. En die derde die een is wees lief vir ander al verstaan jy hulle nie. En dis belangrik. Jesus roep jou nie om almal te verstaan nie. Jy gaan nie almal verstaan nie. Ek verstaan nie almal nie. Jy verstaan nie almal nie. Ehm um, maar Jesus sê 'n belangrike ding. En en Johannes herhaal dit in 1 Johannes 4 vers 20 tot 21 sê Johannes: As iemand sê ek het God lief en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar want wie sy broer wat hy nie kan sien nie, nie liefhet nie, kan onmoontlik vir God lief hê. Wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry. Dis van Jesus. Wie vir God liefhet, moet sy broer ook liefhê. Nou, soos ek reeds gesê het, verhoudings is baie kompleks. Luister, daar's mense wat 7 jaar swats hoe kinders gaan swat 7 jaar en dan gaan lê daar op sy bank en Die prentjie gaan een of ander tyd verskyn en dit kom nou, da's dit. En ehm uh, so jy gaan lê op sy bank en en jy gaan praat met hom en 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 'n sielkundige die, die, gaan swat om in jou kop te kom. En selfs hulle kry nie al die probleme opgelos nie. So ek en jy moet onsself nie verbeel dat ons mense se probleme gaan opgelos kry nie. Ons moet onsself nie verbeel dat ons mense gaan verstaan nie. Jy gaan nie mense verstaan nie. Jy gaan nie altyd verstaan wat in mense se koppe aangaan nie. En dis oukei. Okay. Die Here roep ons nie om mense te staan nie. Die Here roep ons om mense lief te hê en ons moet alle mense lief hê sonder diskresie. En ek dink dit was 'n onderliggende tema in hierdie hele reeks ons moet mense lief hê. Sien, ons gaan nie oor alles saamstem nie. Ons gaan nie saamsteep oor hoe om ons kinders groot te maak nie. En snaaks nê, hoe dit baie keer is dat ek en met jou oor alles saamstem en ek op een punt nie met jou saamstem nie. So ek kan mos nie meer vriende wees nie. Ek ek dan kyk ek en jy gaan nooit die weg kom nie. Ho hoekom nie? Want jy maak jou kinders groter as. Jy ry 'n ander tipe kar as ek. Jy spanier jou geld anders. Jy's in 'n ander kerk as ek. En, en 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 dis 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 mos kleinlik. Dis kinderagtig. Die Here roep ons mos vir 'n groter iets as dit. Die Here roep ons, ons is mos een in Christus. En en hoe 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 kan ons Jesus na die wêreld uitleef as ons nie eers met mekaar as ons mekaar nie eers kan liefhê nie? En, en dis wat Johannes sê. Iemand wat sê hy's nie vir die Here, maar hy net sê broer lief nie, met uh, dryk homself uh, uh, want want dis 'n gebod wat ons van God gekry het so let net op ons is nie geroep om mekaar te verstaan jy gaan my nie 100% verstaan nie hey <laughs> ek verstaan myself nie eens 100% altyd nie. Ek sukel baie keer om myself te verstaan. Baie keer kyk ek oor my lewe en ek dink, nou hoe dit gebeur. Ek verstaan nie. Ek verstaan nie. Maar weet jy wat? Ek kan jou lief hê of verstaan ek jou nie. Ek kan vir jou omgee of verstaan nie. Ek kan Jesus teenoor jou uitneef of verstaan ek nie hoekom nie. Ek kan nie verstaan hoekom jy dalk dinge doen soos wat jy doen nie. En en dis ok. De, weet jy wat nê? Daar's 'n ou gesegde wat sê as ek iemand 'n beter mens wil maak, moet ek om meer maak soos hy. Want ek's tog die beste mens wat bestaan. En jy kan hoor daar's baie Dis 'n baie foutiewe siening daai. Ek gaan nie almal verstaan nie. Jy gaan nie almal verstaan nie. Maar die Here roep ons nie om mense te verstaan nie. Hy roep ons om mense lief te hê. OK. So. Kom ons kyk weer. Nommer 1. Maak vrede met die Here. Nommer 2. Maak reg waar jy stik in gemaak het. Nommer 3. Wees lief vir mense al verstaan jy hulle nie. Nommer 4 is ek, nommer 4 en 5 is die twee belangrikstes, maar naas nommer 1. So hou vas in hierdie ene absorbeer mense se swakhede. Absorbeer mense se swakhede. 2 Timoteus 2:24 sê Paulus, hy skryf vir Timoteus en sê 'n diensknegt van die Here moenie twis nie. Dit moenie 'n fighter wees nie, moenie iemand wees wat die hele tyd moeilikheid soek nie. Maar vriendelik wees teenoor almal. Ek W lê maar dan in jou sitkamers teenoor almal. Rian en Chris help my net. Sê gou-gou net saam met my 1 2 3 teenoor almal. OK, ek het 'n rente kraul hierso. So ek en jy moet vriendelik wees teenoor almal sonder diskresie. En dan bekwam om onderrig te gee een wat kwaad kan verdra. Nou ek het die ou vertaling en hulle het die nuwe vertaling daar op, maar die ou vertaling sê dit so mooi, iemand wat kwaad kan verdra. Dis iemand wat kwaad kan absorbeer. Dis iemand wat nie nodig het om te reageer op alles wat verkeerd is nie. Om vir mense die hele tyd uit te wys, maar jy's verkeerd en en die hele tyd te beklei. Op iemand wat dit kan absorbeer en ek en jy moet weet dat Ek en jy maak ook foute. Ek maak ook foute. Jy maak ook foute. Die mense om ons maak ook foute. Party mense maak meer foute as ons en ek maak meer foute as party ander mense. Ons gaan foute maak en weet jy wat die wonderlike ding is? Die Here het my geabsorbeer. Die Here het jou foute geabsorbeer. Kom, kom ek gaan net terug na die mense gaan maak foute. Weet jy wat mense maak partykeer foute. En omdat hulle kwaad is oor die foute wat hulle gemaak het, is hulle partykeer gaan probeer dit regmaak. En dan maak hulle dit reg en dan maak hulle dit reg met groter foute en dan soop jy ek kwaad vir jou. Dit gebeur so. Betydlik is mense kwaad vir jou oor hulle eie foute. Daar's 'n hele term daarvoor om skaam kwaad te wees. Jy het iets gedoen wat bietjie dom was en nou is jy bietjie nou voel jy bietjie verleë en nou is jy sommer kwaad vir mense. Jy's sommer verstreek met mense. En mense is dalk, dalk is daar nou iemand kwaad vir jou oor foute wat hy gemaak het. Jy het niks daarmee nou te doen nie, maar hy's kwaad vir jou. En en ek en jy moet mense kan absorbeer. Ek en jy en hierdie is 'n hierdie is 'n groot geheim om deur hierdie lewe te kom en in vrede te leef dat mense gaan foute maak wat jou regtig laat skarelei. Daar gaan mense foute maak en hulle gaan hulle gaan dink hulle is reg. Hulle gaan nie eens agterkom hulle maak foute nie. Hulle gaan nie eens dink hulle kom jou te na nie en hulle gaan net aangaan met hulle lewe en ek en jy moet dit kan absorbeer. Ek en jy moet dit kan absorbeer. Weet jy aan die kruis toe Jesus daar gehang het, het die mense hom so te na gekom. Hulle het hom gespoeg, hulle het hom belederig, hulle het hom gevloek. Hulle het hom voor die tyd het hom geslaan en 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 wat het Jesus gedoen? Jesus se gebed. Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus het daai mense se foute geabsorbeer. Jesus het my foute aan die kruis geabsorbeer. Jesus het jou foute geabsorbeer aan die kruis. Vir my en jou om meer te word soos Jesus, moet ons doelbewus ander mense se se foute absorbeer. Hier is die ding wat ek wil hê. Ek wil hê jy moet nou gaan 'n opname maak in jou lewe waar mense jou te nahegekom het en dan neem jy besluit om dit te absorbeer om te sê ek gaan nie kwaad raak daaroor nie. Ek gaan kies om nie seergemaak te voel daaroor nie. En dan moet jy vir jouself sê ek is nou aktief besig om te word meer en meer soos Jesus. Want sien, die vlees kan dit nie doen nie. Die vlees wil kwaad raak. Die vlees wil baklei. Die vlees wil sê nee, dit is reg nie en ek wil dit reg geskied. Maar nee in die Here nie. In die Here sê ek nee, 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 nee. Ek gaan dit absorbeer. Ek gaan dit absorbeer. Ek sal dit verdra. Um en dan sê Romeine 15:7, aanvaar mekaar dan soos Christus julle aanvaar het tot eer van God. Kom ek vertel vir jou hierdie gang? nou weet jy dit nie maar Jesus het aan die kruis gesterf vir jou en vir my sonde voordat ons tot bekering kon kom Jesus het sy hand uitgesteek nie op grond van ons goedheid nie, maar as gevolg van sy goedheid. Hy het sy hand uitgesteek terwyl ons in die slaim en die drek was. Hy het hy sy hand uitgesteek om ons te red. Dit is nie op grond van my en jou waarde nie. Dit was op grond van sy waarde. Nie op grond van ons skoon en rein karakter nie, op grond van sy skoon en rein karakter. En net so moet ek en jy Mense kan absorbeer en hulle kan aanvaar en hulle kan lief hê nie op grond van my skoon karakter of sy skoon karakter nie maar op grond van Jesus se skoon karakter in wie ons nou verlos is. Onthou wat ons het gesê, jy moet jou kruis opneem, ons is nou een met Christus, ek het gesterf aan Christus, ek het Jesus aangeneem, sy kruisdood is my kruisdood. Ek leef nie meer nie, hy leef deur my. Daarom is my eie agenda dood, jou agenda's dood. En dis die grootste uitdaging wat ek vir jou kan gee, maak jou agenda meer en meer dood dat jy nie jou eie agenda in jou lewe draai maar Jesus Christus se agenda en jy gaan sien hoe stadig begin jou lewe verander en jy gaan 'n vredemaker word want jy gaan nie nodig hê om enige iemand kwaad te neem vir enige iets nie jy kan Jesus wys in enige omstandighede Here. Okay, ek wil bring ons by die laaste een. En dis dalk die moeilikste een. Hier is dalk die een waarmee ons die meeste sukkel. En dit is lewe en vrede soverre van jou af hang. Want dis 'n feit. Partykeer hang dit nie van jou af nie. Partykeer het jy net mooi alles gedoen om reg te maak maar jy kry koue skouer, jy kry nog steeds vyand gesindheid. Romeine 12 vers 18 sê Paulus het so mooi, as dit moontlik is, sover van julle afhang, leef in vrede met alle mense. So easy ding. Soms kies mense om in vyandskap met jou te leef. Soms kies mense om jou hand van vrede af te klap en en nog steeds vryande gesind te wees teenoor jou. En jy kan niks doen nie. Jy kan nie mense verander nie. Jy kan hulle vrede wys, jy kan hulle liefde wys. En en jy kan vir hulle bid en jy kan nog steeds aangaan met al hierdie dinge. Maar op 'n stadium Is jy vry? Jy's vry. Jy hoef nie meer te voel. Jy het, as jy, as jy gegaan het, jy het jou offer by die altaar gelos en jy het opgestaan en gaan regmaak en daai regmaak word nie aanvaar nie. Dan kan jy met vrymoedigheid terugkom om die Here te dien sonder om bekommerd te wees, sonder om besorgd te wees dat hierdie persoon nog steeds vyandig teenoor jou is, want dit is tussen dis tussen daardie persoon en die Here verder. Dis nie meer tussen jou nie. Natuurlik, Hy reik altyd aan van vrede uit. Hy reik altyd uit. So wat moet ons dan nou doen? Wat moet ons nou doen as iemand so teenoor my lewe? Wel Jy leef net in vrede sover as van jou afhang. Jy leef, jy woon en jy werk rustig voort. Soos Dawid sê, jy sorg dat jou kant skoon is. Jou jou kant skoon. Jy gaan praat nie agteraf meer van daai persoon nie. Jy gaan skinder nie van daai persoon nie. Jy, jy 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 dra nie 'n wrok in jou eie hart nie. Jy vergewe daai persoon en jy gaan aan met jou lewe. Daai persoon gee geen houvas aan jou nie want Jesus Christus spreek jou vry. Jy sê nodig om deur daai persoon vry gespreek nie. Mits die ander goed in plek is. Want nou, hier is nie net van 'ag ek is jammer, sorry, dis nou verby, ek gaan aan nie. Jy gaan probeer reg te maak as jy iets verkeerd gedoen het. As jy nie iets verkeerd gedoen het nie, het jy gaan probeer om vrede te maak, om te gaan agterkom, want wat is fout? Hoekom is jy kwaad vir my? Wat is wat wat is die storie? Maar as 'n ou dan aanhou, aanhou, dan s'hy vrygestel. Jy hoef nie daaroor bekommerd te wees nie. Nou, vriende, ek en jy moet ons oop Jesus hou. Ons mag nooit op 'n punt kom wat ons mm, ons harte verhard teenoor enigiemand nie. Ons mag nooit op 'n punt kom wat ons sê, weet jy wat? Ek sien dit. Ek het in vrede met jou lewe. Ons het ek het ek my ma het altyd gesê hoor jy ek het vrede met daai ou. Ek het vrede met daai. Net net so presies daai. En jy hoor alles behalwe vrede. Ek hoor hoor jy dit nie ook wat sê. Ek het vrede met daai ou. En en ek en jy kan so houding inneem met mense en sê ek het vrede met jou. Ek het vrede met jou. En eintlik wat dit sê is, is ek het vriendskap met jou. Ek hou nie van jou nie. Ek like jou niks nie. En dis hoe kom ek sê ek het vrede met jou. En dis nie die gesindheid wat ek en jy mag hê nie. Ek en jy moet altyd die hand van vriendskap bly uitreik. Dis die hele gedagte van die barmhartige Samaritaan om te sê hier's twee bevolkingsgroepe wat niks van mekaar gehou het nie, maar toe die geleentheid opgeduik het om goed te doen, het hy goed gedoen. En dit moet my en jou hart weer selfdeenoor mense wat vyandig is. Omdat ek en jy is agente vir Jesus en Jesus Christus se genade. Ek en jy's agente vir die Here in hierdie wêreld. En en weet jy wat, daar kom daar iemand wat nou in vyandskap teenoor jou lewe en en regtig jou te nagekom het en regtig jou in die rug probeer steek en regtig en, en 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 eendag mag dit wes dat daai terug persoon terugkom. En en dan moet ek aan jou versigtig wees om nie die houding te hê van, "Oh, sorry buddy, jy het jou kans gehad, moenie nou kom huil nie." Um uh, ek het probeer vrede maak en toe ek probeer vrede maak het toe wou jy nie. Nou is dit nou is dit te laat. Nou is dit net te laat. Ek sien my beskikbaar nie. Ek en jy mag nooit daai gesindheid hê nie. Die Here mag ons dalk op 'n punt bring waar daar vrede tussen my en iemand kan kom en ek moet dit dan aangryp. Dis my verantwoordelikheid voor die Here om daai daai vrede aan te gryp. Nou Ek wil die tafel omdraai. Ek het die hele tyd gepraat oor tussen my en iemand anders. Ek moet seker maak ek leef in vrede. Ek moet van my kant af seker maak my kant is skoon. Maar dalk sit jy in 'n verhouding wat jy weet, jy kies onvrede. Jy sit dalk in 'n posisie wat jy weet, jy dra die wrok. Jy sit dalk in 'n posisie wat jy weet, jy is die rede hoekom daar nie vrede is nie. Ek wou vir 'n oomblik spesifiek met jou praat. As ek net vir die kruis kan kry, Rian. Jesus Christus het jous op die kruis gesterf dat ek nie my agenda moet druk in my lewe nie. Net so vir jou. Ek en jy mag geen rede hê. Ek en jy mag nie die rede wees hoekom daar nie vrede is nie. Ek en jy mag nie die onvrede tussen my en iemand in stand hou nie. Hoor gou gou mooi. Daar's 'n teenoorgestelde aan hierdie vers. As ons lees dat Jesus sê, "Geseent is die wat vrede maak." geseend is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. Daar's 'n teenstelling want as ek nie vrede maak nie, wat is ek dan? Is ek dan werklik 'n kind van God? As ek onvrede doelbewus hou, vrede dan beteken dit mos ek sê 'n kind van die Here nie. Dan beteken dit vir ons ek het weggestaan van die Here se genade. Dan beteken dit, en as ek net nie vir die kruis kan kry, dan beteken dit vir ons ek het juis my distansieer van die kruis. Jesus bid en sê, "Here, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie." Maar ek, houe wrok. Ek sal onvrede handhaaf. Dit bring nie eer aan die Here nie. En vriende, ek wil vir jou uitdaag as dit jy is, gaan belui dit teenoor die Here gaan beleid dit gaan kry gaan kry verlossing van daai want dit hou jou terug geestelik. Dit maak dat jy nie verder geestelik kan groei nie. En dit dalk vir iets wat iemand anderse doen het. Vir wat? En en dalk moet jy teruggaan na daai persoon toe en dit gaan reg maak met daai persoon om te sê ek is jammer dat ek onvrede gehandhaf het tussen ons. En dis die pad. Onthou nou, hierdie ding gaan oor 'n getuienis. Hierdie ding gaan oor 'n getuienis dat ek en jy wil Jesus wys. En wat sê antwoord hier op 1 Johannes 1:9 sê? As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. En as jy vandag na die Here toe gaan en sê, Here, Ek sien hierdie dinge in my lewe sê reg nie. Ek sien ek dra 'n wrok en ek bly kwaad en ek wil nie vrede hê nie. Ek kom bely, ek kom help my om dit reg te maak. Die Here gaan jou eer daarin en hy gaan jou optel. Hy gaan vir jou help om dit reg te maak. Nou vriende, hier is die vyf dinge wat ek sommer vanoggend met jou wil deel. Ek wil jou aanmoedig deur hierdie boodskap om te sê, die Here roep jou om 'n vredemaker te wees. Waar? Eerstens is in jou in die Here. Hy het eers die hand uitgesteek en nou is jou beeld, die beurt om hom aan te gryp. Maar dan ook tussen my en ander mense. Die Here wil nie hê dat ons onvrede wees van my kant of tussen my en iemand anders nie. Maar hy wil ook hê ek moet help en deelneem in om vrede te kry tussen ander mense en hom. En dit, hoe doen ek dit? Ek verkondig die evangelie en dan die laaste een is ook tussen mense. Want wanneer ek 'n vrede-maker is, sien mense Jesus in my en weet hulle ek is 'n kind van die Here. Preetjie, dis my storie vir oggend. Mag hierdie vir jou seën. Mag jy regtig sy teenwoordigheid beleef en uitgedaag word deur die Heilige Gees om Jesus aktief uit te leef in hierdie stikkende wêreld. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Dankie Here dat ons u woord kan oopbreek en kan weet u roep elkeen van ons op. Elkeen wat nou kyk, vir my en vir Rian en vir Chris en en almal wat kyk, Here, om vredemakers te wees. En ek kom vra vir oggend Here dat u vir ons werklik sal seën dat ons u teenwoordigheid sal beleef en dat ons sal verstaan waarop dit neerkom om vredemakers te wees. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Kom ons sing die volgende lied saam met Kenneth.